Lees die storie van die vrou van Samaria en sy het haar ontmoeting met Jesus by die put. En wat vir my uitstaan hierdie keer wat ek die skrifgedeelte lees, is dat sy het 'n ontmoeting met Christus en hy vertel haar alles omtrent haar lewe. Maar wat vir my uitstaan is, sy gaan terug na Samaria en sy loop vertel die mense dat "I met a man and he told me everything about myself." En dit spreek vir my in terme van die mense van 'n eerste vlak van verhouding waar iemand jou vertel van God en waar jy as gevolg van iemand se getuie begin glo. Maar wat die mense van Samaria maak, is hulle besluit toe, ons wil hierdie Jesus ontmoet en ons wil self met hom tyd spandeer, en hulle gaan en hulle het 'n ontmoeting met Jesus. En dit spreek vir my van 'n tweede gedeelte of tweede vlak van verhouding, is die verhouding of die vlak van verhouding waar jy die Here vir jouself leer ken en waar jy self 'n ontmoeting met Christus het. En ek wil vir iemand vandag bemoedig. Ja, daar is 'n tyd in jou lewe waar jy as gevolg van iemand anders se getuie en hulle stories glo. Maar ek bid vandag dat die Here vir jou sal ontmoet en dat jy regtig 'n ontmoeting met Christus sal hê en dat jou lewe nooit weer dieselfde sal wees nie, omdat jy 'n ontmoeting met hom gehad het en dat jy hom self geleer ken het.